Matteus 28 vers 18 tot 20. Jesus kom toe nader en sê vir hulle: "Aan my is alle mag gegee in die hemel en op aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel. En onthou, ek is by julle." Jesus stuur ons om vissers van mense te word, om mensvisse vir hom te vang. Nou Jesus het een keer vir Petrus hulle gesê, dat hulle klaar weet hoe om vis te vang, maar het was tyd om te leer hoe om mense se harte vir God te vang. Jesus stuur ons om mense se harte te verander. Kom ons luister hoe Jesus se eerste vriende hul visnette gelos het en besluit het om hom te volg. In Lukas 5 vers 1 tot 11 lees ons van Petrus, die groot visserman. Petrus se broer Andreas kon visvang en die broers Jakobus en Johannes kon ook. Maar Petrus was 'n gesoute visserman en hy het sy visstorie geken, hoor. As jy saam met Petrus gaan visvang het, sou jy heel moontlik lekker vet visse gevang het. Een nag het Petrus en sy vriende gaan visvang. Hulle het in die aand uitgegaan, want in die dag het visse diep gaan lê en slaap, maar in die aand, as dit nie so warm was nie, dan kom hulle op. Petrus hulle het uitgevaar en hulle net in die see gegooi. Nou gaan hulle lekker visvang. Maar toe wag hy. En hy wag. En hy wag. Niks, nada, nothing zip, geen visse. Die volgende oggend roei hulle moeg terug. O, Petrus is teleurgesteld. Hulle boot is leeg, geen vis nie. Ek dink hy wou net gaan slaap. Dalk het Petrus nie 'n woord gepraat nie. Hy het net die visnette neergegooi en hulle begin was en skrob. Dom visse. Toe kom daar 'n man aan. En baie mense het hom gevolg. Daar was 'n groot skare wat wou hoor wat hy wil sê. Dit was Jesus. Maar die mense was te veel. En hulle het al hoe meer om Jesus begin druk en stoot. Die volgende oomblik klim Jesus in Petrus se boot en hou aan om met die mense te praat. Petrus was seker baie verbaas. Toe Jesus klaar gepraat het, sê hy: "Petrus, kom ons gaan vang vis." Petrus was dalk geskok. Dis dag en hy is moeg. Maar nou ja. Toe besluit hy om maar met sy boot uit te vaar. Jesus sê vir hom om die net uit te gooi. Petrus het seker gedink, "Wat? Die visse gaan nooit byt nie." Maar hy het tog geluister en die net in die water gegooi. En seker gedink, ja, nou gaan ons wag. Maar skielik het die net vol vis geword, so baie dat Petrus vir Jakobus en Johannes moes nader roep. Wow, hier Jesus weet van visvang. Petrus was so geraak deur Jesus, dat hy uitgeroep het: "Jesus, ek is nie goed genoeg om in dieselfde boot as u te wees nie." "Moenie worry nie, Petrus," het Jesus gesê, "ek gaan jou van nou af leer om op 'n ander manier vis te vang." Op die strand het Jesus met Petrus gepraat. "Volg my," het hy gesê. En daar los die vier vriende al die vis net so. Dit was die meeste vis wat hulle nog ooit gevang het. Hulle kon dit verkoop het. Maar met Jesus daar by hulle, was die vis glad nie meer belangrik nie. Net soos Jesus sy disippels geroep het, roep hy jou. Sê jou hart ook, dis tyd om Jesus te volg. Jesus stuur my. Transnoord. My naam is Ruben Meyer, al die pad van Limpopo. Hallo Ruben!
van Jesus te vertel. Ons is nooit te klein om mensvisse van Jesus te vang. Groeteta! Markus 1 vers 17. Kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak. Ek vang vis vir Jesus. Jesus stuur my. Dis reg, Eneke. Jesus stuur ons allemaal om mensvisse te vang. Om uit te gaan en om vir allemaal van Jesus se liefde te vertel. Partykeer dink ons is moeilik en onmoontlik, maar ons kan weer iets hier by van Jesus se opdrag by Petrus leer. Nou hierdie storie het gebeur nadat Jesus gekruisig is en die disippels gedink het dat hy dood is. Petrus het 3 keer gesê hy ken nie vir Jesus nie. Onthou julle dit? Maar Jesus het Petrus vergewe deur 3 keer vir hom 'n vraag te vra. Hierdie dag toe Jesus ontbyt op die strand gemaak het. Die son was besig om te sak. Petrus het op die strand gesit en baie hartseer gevoel. Hy het gedink hoe hy weggehardloop het en Jesus alleen gelos het. Hy was skaam. Hy het gedink aan die kruis en het hartseer gevoel. Hy het gedink aan die leë graf en het nie verstaan wat aangaan nie. Ek is hartseer te mekaar en skaam dat ek 'n lafaard was. Maar ek is steeds 'n visserman. Toe roep Petrus vir Andreas, Johannes en Jakobus. Hulle het op hulle boot geklim en uitgevaar. In die diep water het Petrus die net uitgegooi. Maar toe het hy gewag en gewag en gewag. Daar was geen knibbels aan die lyn nie. Die net het nie eers geroer nie. Deur die nag niks nie. Teleurgesteld besluit hulle om terug te vaar strand toe. Toe die son opkom, staan daar 'n visserman op die strand. Hy het sy net uitgegooi, hy het vis uit die water getrek, hy het houtjies bymekaar gemaak en 'n vuurtjie begin. En hy het visse skoon gemaak en begin braai. Heerlik! Die visserman het gekyk hoe Petrus hulle se boot nader kom met geen vis op nie. Vriende, roep die man, gooi julle net aan die ander kant van die boot. Petrus het gedink, dis baie weird, maar hy het geluister en sy net uitgegooi. Vis! Skielik was hulle net vol, 153 visse vol. En toe sien hulle wie die man is. Dis Jesus, roep Johannes. Petrus is so bly, hy het van die boot afgeduik, klere en al. Bring julle vis, sê Jesus, kom ons eet, ontbyt. Hulle was so bly om by Jesus te wees. Na die lekker ontbyt, vra Jesus vir Petrus. Petrus, het jy my lief? Ja, Jesus, antwoord Petrus. En Jesus sê, Petrus, gee my skape kos. Vir 'n tweede keer vra Jesus vir hom, Petrus, het jy my lief? Ja, Jesus, antwoord Petrus, U is my vriend en ek het U lief. En Jesus sê, pas my skape op. Vir 'n derde keer vra hy vir hom, Petrus, het jy my lief? Petrus is hartseer. Jesus, jy weet hoe lief ek het, ek jou het, jy ken my hart. Jesus sê, Petrus, gee my skape kos. Toe sê Jesus, toe jy jonk was, het jy gedoen wat jy wil. Maar as jy oud is, gaan dit verander. Gaan mense vir jou sê wat om te doen. Maar vir nou, volg jy my, sê Jesus. Maar Jesus, wat van Johannes en die ander, vra Petrus. Moenie oor hulle bekommerd wees nie, Petrus. Volg jy net vir my. Dit was die derde keer wat Jesus aan mense verskyn het, na sy kruisiging. Die disippels kon weer vir 'n rukkie by Jesus wees en leer om vissers van mense te word. Hoe lyk dit? Gaan jy vandag 'n mensvisie vir Jesus vang? Dankie Jesus dat U vir ons 'n warm hart gee vir die mense om ons. Dankie
dankie vir die Heilige Gees wat heeltyd by ons is, wat ons help en leer en lei. Dankie vir sendelinge reg oor die wêreld en help ons om ook hier waar ons bly, U boodskap te versprei.